That's it guys. Lekker vier. Dis woefels ook. Hier kom Eddie ook. Na 22 jaar wat hy die bos uit gekom het. Ons wel Billy. Ons gaan ankel. En hier is ons chef vanaand. Sê my ankel. Go lekker like that boys. Ja, boer by pot hierso. Lekker die vol man. Eddie, genoeg jongen. Lekker boys. Alright, lekker vir die vol man, ons gaan lekker eet. Lekker visvang hier aan. Hoop ons vang 'n paar vetties. En ja, gaan dit maar net geniet. Kom jullie? Dankie vir die naweek my ankel. Luister. Dis